Bybel, dis 'n skat. Vol wysheid, liefde en raad wat pas. Elke storie, vers en lied wys ons hoe om reg te leef met God se lied. God se lied. Lot se vrou. In die stad Sodom het Lot en sy gesin gewoon. Maar Sodom was 'n plek vol slegte dinge. Mense het mekaar seergemaak en nie na God geluister nie. God het besluit om die stad te vernietig, maar hy wou vir Lot en sy familie red. Twee engele het na Lot toe gekom en gesê: "Vat jou vrou en dogters en vlug. Moenie terugkyk nie. Moenie stilhou nie. Hardloop na die berge." Lot het sy vrou en dogters gevat en hulle het vroeg die oggend begin vlug. Die son het stadig opgekom en die stad agter hulle het donker geraak. Hulle het gehardloop oor klippe, deur stof, met die wind wat waai. Lot het vorentoe gekyk. Sy dogters het vorentoe gekyk. Maar Lot se vrou, sy het stadig begin draai. Sy wou net een laaste kykie hê na die huis waar hulle gewoon het, die plek waar haar vriende was, die stad wat sy geken het. En toe, sy kyk terug. Skielik het sy stilgestaan. Haar voete het nie meer beweeg nie. Haar lyf het styf geword. Haar vel het begin blink soos sout. Sy het verander in 'n soutpilaar, 'n harde wit klip wat daar bly staan het. Lot en sy dogters het gehardloop, hartseer en verbaas. Hulle het geweet God se woorde is belangrik. As hy sê, moenie terugkyk nie, dan moet jy vorentoe kyk, na die nuwe lewe wat hy vir jou gee. Wat leer ons? Soms moet ons dinge los wat nie goed is vir ons nie. God gee ons kans om oor te begin, maar ons moet hom vertrou. As jy vorentoe kyk, kan jy nuwe avonture sien. Leer van die Bybel, dis 'n skat. Vol wysheid, liefde en raad wat pas. Elke storie, vers en lied wys ons hoe om reg te leef met God se lied.